Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met elkeen. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie vir hierdie oggend. Here, vir nog 'n oggend wat U met ons was, nog 'n oggend wat U ons deurgedra het. En Vader, hierdie oggend wil ons net ons afhanklikheid kom verklaar van wie U is. Here, ons het U so nodig. Here, as ons as individu het U nodig en Vader, ons as land het U nou nodig. If we've ever needed You, it's now, Lord. As ons U ooit nodig gehad het, Vader, is dit nou. En Here, ons wil bid en ons wil vra dat U op 'n bonatuurlike manier kan kom ingryp in hierdie land. 'n Supernatural movement kan laat plaasvind, Here, sodat manne en vroue, kinders, seuns en dogters kan terugkom na the heart of worship, Jesus Christus. En Vader, ek bid nou vir elkeen van ons wat luister na die boodskap, Here, dat U ons harte kan kom bewaar. Here, dat U ons harte kan kom oopmaak, waar ons nou gesels rondom U woord. Here, vra ek dat U die woord ons kan kom wakker maak, waar maak, rema woord, lewendige woord kan kom maak, Here. Dat die woord op vrugbare grond sal kan val. En Vader, ek kom eer U dat U woord sê, U is die waarmaker van die woord, nie ons as mens nie. Daarom bid ons, Here, dat elke woord in vervulling gebring sal word, Here, in elkeen van ons harte. Here, ons loof en ons prys U. Here, dankie vir die oggend. En ons bring al lof en eer, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou, vanoggend wil ek begin deur 'n vraag te vra. En die vraag wat ek wil kom vra is, waar lê ons fokus? Waarop is jy gefokus? Nou, die realiteit is dat dit waarop jy gefokus is, bepaal ook jou emosies en bepaal ook jou gedrag, die manier hoe jy optree. Nou, in ons lewe wat ons vandag lewe, is daar twee fokuspunte, is daar twee dinge, twee elemente, vorste wat ons fokus trek. En die eerste een natuurlik is God die Vader. God die Vader wil hê jy moet op hom gefokus wees sodat jy boldness kry, sodat jy vreugde vind, sodat jy vertroue in hom sal kan hê om te weet dat jou fokus is op die God van die onmoontlike. Dan die volgende een is die vyand. En die vyand wil jou fokus hê, want hy wil jou beroof van 'n lewe as 'n kind van die lewende God. Hy wil jou kom beroof van die seëninge wat die Here vir jou het, wanneer jy gefokus, geanker is in God die Vader. Maar as ons kyk, wanneer ons begin fokus op die dinge van die vyand, nou ek is nie naïef om te sê dat dit waardeur ons land nou gaan nie erg is nie. Ek ontken ook nie nou dat dit wat nou gebeur is verskriklik. Maar die ding is, as ons begin fokus op hierdie dinge, kom daar haat in ons hart, want onthou, waarop jy gefokus is, dit bepaal jou gedrag. En ons begin negatief word, ons begin vrees ontwikkel in ons harte, en is een van die grootste aanval tegnieke van die vyand, is vrees. Soos ons gefokus is op al die dinge, soos ek sê, ek's nie naïef om te sê, dis nie erg waar ons as land nou op die oomblik gaan nie, dit is erg, maar ons kan ons fokus skuif na God die Vader, om te weet, Here, in die middel van hierdie stryd, in die middel van hierdie angst, in die middel van hierdie vrees, sal ek my fokus op U hou, want dan is my gedrag, die gedrag van 'n kind, van die lewende God, van boldness, autoriteit en seën en guns in die Here. Maar ons begin gefokus is op hierdie negatiewe, bekom 'n haat in ons hart, en dis presies wat die vyand soek. Hy wil hê ons moet vrees hê, angs hê, ons moet twyfel in God die Vader. En as ons net kyk na vrees alleen, soos ek gesê het, is dit een van die grootste aanvalstegnieke wat die vyand gebruik in jou en in my lewe, is vrees. Want vrees maak ons geloof krepel. Maak ons dat ons nie meer kan op ons geloof staan nie, want ons begin selfs te twyfel in die vermoë van God die Vader. Ek gaan nou iets oor dit sê. Hoor gou hier, ek wil 'n gedeelte lees, 'n bekende verhaal van Dawid en Goliat, en ons almal ken dit, en ons het al baie daarvan gehoor, en ons het kan baie daai praat en iets sê, want is so powerful stuk. Hoor hier son. 1 Samuel 17 vers 8 tot vers 11. Hy het teenoor die manskapper, is Goliat, van Israel gaan staan en geskreeu: "Is dit regtig nodig dat die gevegslinies opgestel moet word? Ek is tog 'n Filistyn en julle is onderdane van Saul. Kies iemand wat 'n twee geveg met my kan voer."
As julle man daarin slaag om my dood te maak, sal ons julle slawe wees. Maar as ek hom dood maak, sal julle ons slawe wees. Ek daag vandag die gevegsmagte van Israel uit, van Godse volk uit. Stuur toch iemand om teen my te veg. Toe Saul en die Israeliete dit hoor, was hulle mismoedig en baie bang. Onthou, hierdie is manne van die gevegslinie van die lewende God. Met andere woorde, God is aan hulle kant, maar wat doen vrees? Vrees laat hulle twyfel in hulle eie vermoë as 'n oorlogsman, en vrees laat hom twyfel in die vermoë van God die Vader. Want sal God die Vader nie ook enige man gebruik waar hy sit, gewillig is om te sê, ek sal opstaan teen Goliat, en ek sal voor Goliat staan en teen hom veg, want die Here sal vir my krag gee. Maar vrees keer hulle en vrees laat hulle twyfel in die vermoë van wie God die Vader is, waartoe God werklik in staat is in en deur hulle. Nog 'n man wat begin twyfel het is Petrus. Matteus 14 vers 27 tot vers 31. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, toe maar, moet julle nie ontstel nie, dit is ek. Petrus sê toe vir hom, Here, as dit regtig u is, laat my dan op die water na u toe kom. Kom dan, het Jesus gesê. Petrus klim toe oor die kant van die skuit en begin op die water na Jesus toe loop, maar toe hy die hoë golwe rondom hom sien, sy fokus skuif, het hy paniekerig geword en begin sink. Hy skree toe vir Jesus, Here, red my. Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. Hoor wat sê vers 31, Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. Jou geloof is maar bitter klein, sê hy vir hom, waarom vertrou jy my nie? Nou Jesus loop na die disciples toe op 'n stormagtige see, en Jesus sê vir hulle, moenie bang word nie, dit is ek. En Petrus, die man wat hy is, vra, Here, as dit regtig u is, Jesus, laat my toe om die water te loop, gee my die vermoë van die bonatuurlike, the supernatural, om die water te begin loop. En Jesus sê, Petrus, kom. En Petrus klim actually uit die boot uit en begin te loop op die water. Maar Petrus vir 'n oomblik haal hy sy oë van Jesus Christus af. En hy fokus op die golwe om hom, die omstandighede om hom, die swaar tye om hom. En hy begin te sink. In ander woorde, Petrus staan op uit geloof, klim uit die boot uit, staan op die geloof en die woord van Jesus Christus. Met ander woorde, hy sit sy vertroue in Jesus Christus. Hy begin te loop, maar hy skuif sy fokus na dit wat om hom aangaan en hy begin sink. En die goeie ding van ons Here Jesus, en hoor hierson wat sê in vers 31, Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. So dalk is jy daar op die punt waar Petrus is, en jy begin te sink, want jy skuif jou fokus van Jesus Christus af na die wêreld toe, en jy begin te sink. En gelukkig vir ons is daar verlosser Jesus Christus. En die oomblik as jy hom aanroep en sê, Here, red my, onmiddellik sal hy sy hand uitsteek en jou ophelp, want jy is sy kind. En hy wil nie hê dat jy moet ondergaan nie. Nou kom ons kom terug na die verhaal van Dawid. Ons almal ken die verhaal. Dawid kom op die toneel, op die oorlogsveld, en hy sien wat aangaan, en hy hoor wat besig om te gebeur, en Dawid sê, maar wow, ek sal gaan. Hoekom? Want Dawid se fokus is reg. Dawid, in die middel van hierdie geveg, in die middel van al die vrees, al die mense om hom, laat hy nie toe dat die mense hom onderkry nie. Maar hy stap uit en hy sê, maar die Here, die God wat saam met my was, met die leeu en die beer, en die Bybel sê, wat ek met my kaalhande verskeer het, dieselfde God wat saam met my was, met die leeu en die beer, is dieselfde God wat saam met my sal wees, met hierdie Filistyn, en hy gaan staan voor Goliat, hierdie kragtige man, maar Dawid, die seun van 16 jaar oud, het meer krag in hom as Goliat gehad, en hy sê, vandag sal die Here jou Filistyn en maande oorlewer. Want wat was anders? Die situasie was dieselfde waarin die Israeliete was in 1 Samuel 17. God se weermag. Die situasie is presies dieselfde. Wat verskil is Dawid se fokus was 100% reg. Dawid se fokus was nie op Goliat gewees nie, maar op die God wat vir hom die oorwinning kan gee. Hy was nie op die probleem nie, maar op die probleemoplosser van God, wat God die Vader is.
Nou, om te preek en te sê, dat die oomblik as jy jou hart vir die Here gee, gaan dan nie meer swaar te kom nie, is een groot leen. Is een valse indruk wat ons as mense skep vir een nieuwe bekeerling, en dit keer partykeer die mense om verder te gaan in hulle geloof. Want om te sê dat ons gaan een smooth leven leef, sonder enige seer en enige pijn, is nie korrek volgens Godse woord nie. Want hoor wat sê Jesus Christus self. Ons lees in Johannes 16 vers 33, Jesus sê die dinge, hoor hierso. Ek sê die dinge vir julle, sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, Jesus se eie woorde. Maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Nou nêrens in die woord ongelukkig, lees ons dat die oomblik as ons die Here aanneem as verlosser en saligmaker, is al ons probleme weg nie. Nêrens lees ons dit nie. Maar ons lees orals, dat God die Vader sê, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, sal ek met jou wees. Al gaan jy deur diep waters, sal het jou nie wegspoel nie, sal ek met jou wees. Weer is wat ons gesê het laas week, as jy in die leeuwkel ingaan, is ek by jou. So orals praat ons, lees ons van die karakters, die man en vrouwe van God die Vader, wat in 'n moeilike tyd is, maar God is by hulle. En ek wil vanoggend, wil ek weer eens, en ek wil vir jou hoop bring, of vir jou moed bring, moenie twyfel in God die Vader nie, sit jou fokus op die Here, hou op fokus weer eens, ek skiet nie af wat nou gebeur nie, maar plaas jou fokus op God die Vader, want het is Hy wat jou sal deurdra. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie wanneer nie, maar wat ek wel weet, is die Here sal jou nooit alleen los, want David skryf, en hy sê, en hy kom skryf, en hy sê, ek was jonk, en ek het oud geword, maar nog nooit het ek regverdige verlate gesien, of laat sy nageslag brood soek nie. In ander woorde, die Here sal jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie. Nou, jy kan kies om op die Here te fokus, of jy kan kies om op die wêreld te fokus, maar oomblik as jy op die Here fokus, is daar boldness in jou, is daar autoriteit in jou wat die wêreld nie van jou af kan wegvat nie, is daar vreugde, is sekerheid om te weet, alles gaan okay wees, en maak ons ook hoe die ding om ons lyk nie, al is daar nie meer vee in die veld, al is nie meer graan in die skure nie, al is nie meer vrugte in die wingerde nie, nogtans sal ek in my Here jubel, want as jou fokus reg is, weet jy jou voorsiening kom van God die Vader af, want die woord sê so. En is nou meer as ooit waar jy jou fokus moet draai na God die Vader toe, want dis waar jou voorsiening vandaan kom, dis waar jou hulp vandaan kom. Ek slaan my oë op na die berge, waar kom my hulp vandaan? Ons hulp kom van die Here af. Skuif jou fokus, los dit wat aangaan, en weer eens, ek is nie naïef nie, maar hoop so in het in gefokus word, en soek die Here. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Soek God die Vader. En ek wil klaarmaak met hierdie vers, met hierdie gedeelte. En die is iets wat ons ook kan help om te fokus. Ekskuus. Romeine 15 vers 1 tot vers 2. Die van ons met 'n sterk geloof behoort die twyfels en vrees van ons medegelowiges met 'n sensitiewe geloof in aanmerking te neem. En nie ons eie belange vooropstel nie. Ons moet aan die beste van ons naast dink, en hulle so in hulle geloofslewe help opbou. Daar is nou heidiglik, van wat gebeur in ons land, heidiglik is daar van ons broers en susters in Christus, wat nie kan bid nie. Omdat hulle platgeslaan is, omdat hulle voel, maar kan nie bid nie. Omdat hulle voel, soos die Israeliete, hierdie God is so groot, en hy wakker soveel vrees in my op, dat ek kan nie meer, ek weet nie meer hoe nie, ek weet nie eens meer hoe die Here ons land gaan red nie, en ons voel somtyds so, en ons dink ook so, ons van ons medebroers en susters in die geloof, wat nou begin, nie twyfel nie, maar wat angstig word en dink, Here, maar hoe gaan u ons reg help? Hoe gaan ons herstel van hierdie ding? Broers en susters, dit is ons verantwoordelikheid as kind van God, die wat sterk is in die geloof volgens Romeine 15, om hulle hande te vat, om nie aan onsself te dink op die oomblik nie. En ons is nie sterk in die geloof omdat ons hoogmoedig is en dink ons is sterk nie. Maar as van ons medebroers en susters wat in die middel van hierdie ding sit, wat voel, Here, waar is U? Wat op 'n moeilike plek sit. En ons kan hulle nie oordeel omdat hulle so voel nie. Maar is ons verantwoordelikheid om te intercede vir daai mense. Is ons verantwoordelikheid as kind van God om in te tree vir ons land.
om in te tree vir ons gelowiges, sodat God 'n supernatural movement kan begin, waar manne en vroue weer gered word, waar seuns en dogters terugdraai na God die Vader toe, en is my en jou verantwoordelikheid, kind van God, om te begin bid vir hulle. Om te sê, Here, genees ons land, roep hulle terug, roep jou medebroers en susters in Christus, roep hulle na die huis van God toe. Hoor hierdie skrif in Handelinge 14, vers 19 tot vers 20. Toe het daar Jode van Antiochië en Iconium afgekom, en die mense na hulle kant toe gedraai, met ander woorde, Paulus spreek, hy begin hulle te wen, maar die Jode draai na hulle kant toe. Hulle het Paulus gestenig en om uit die stad gesleep onder die indruk dat hy dood is. Vers 20. Toe gelowiges 'n kring rondom hom begin vorm, het hy opgestaan en weer die stad ingegaan. Die volgende dag het hy en Barnabas na Debre toe vertrek. Broers en susters, daar's krag as ons begin saam staan en bid vir mekaar. Paulus is uit die stad uitgesleep onder die indruk dat hy dood was, gestenig was. En sy meere gelowiges maak 'n kring om Paulus. En wat doen hulle? Hulle begin bid, hulle begin lewe terug in Paulus inroep. En Paulus lê daar motionless en hulle hou aan bid en hulle maak 'n kring. En hulle roep die naam van die Here op en Paulus begin opstaan. En die volgende dag vertrek Paulus weer na sy volgende mission toe. En dalk voel jy vanoggend soos 'n Paulus, wat al leweloos. Nie voel jy ek's platgeslaan, ek kan nie meer nie. Dis wanneer die mense om jou moet opwek om te sê, bid vir my, ek kan nie meer nie. Want dan kom 'n tyd in ons lewe, wat ons as kind van God nie die krag het om te bid nie. Waar ons moet staat maak op mekaar. En ek voel daai tyd is nou, waar ons voel, Here, ek kan nie. Waar mense voel, Here, ek is platgeslaan. Is 'n tyd vir ons as gelowiges om begin kringe te trek in jou binnekamer en vir mense begin bid. Vir jou land, vir die gelowiges en die ongelowiges. Want die enigste vors en mag wat ons werklik kan red nou op hierdie oomblik is God die Vader. Ons kort 'n supernatural ingryping van die Heilige Gees. En kind van God, as jy saam staan, saam met jou medebroers en susters in Christus, dis wanneer die wonderwerke begin kom. Ja, ons moet ons fokus skuif van dit wat gebeur in die wêreld na God die Vader toe. Maar ons kan ook mense help om hulle fokus te skuif as ons vir hulle bid en vir hulle intree. Suid-Afrika het nou meer as ooit intercessors nodig om te sê, Here, hier is ek. Ek sal in die gap staan vir Suid-Afrika. Vir die wat nie nou kan bid nie, sal ek bid, sal ek veg, totdat hulle weer kan opstaan en bid. Skuif jou fokus na God die Vader toe. Is hy wat jou help? Is net hy wat ons kan help nou. Kom ons bid, Here. Ons kom eer u vir die goedheid. Ons kom eer u vir ons medebroers en susters in Christus. Ons kom eer u vir wat u doen in ons lewe. En Vader, ek wil kom bid in hierdie oggend. Here, wil ek kom bid teen die magte van die vyand. Satan, verklaar ons jou magteloos in die naam van Jesus Christus. Here, u sê in die woord wat twee of meer saamstem oor 'n saak, so sal dit wees. En ons is in agreement in hierdie oggend om te sê ons bestraf jou in die naam van Jesus Christus. Jy het geen mag oor die gesinne nie, jy het geen mag oor ons land nie. Ons verklaar jou kragteloos onder die woorde van Jesus Christus. Ek het die wêreld reeds oorwin. Die oorwinning behoort aan Jesus Christus, nie aan jou nie. En Here, kom bid vir elke gesin. Elke persoon geraak is hierdie onrus en Here selfs COVID, Here, en selfs ander dinge in die land. Here, kom bid ons dat U kom herstel, restoreer, vernuwe en versterk. Here, kom gee krag waar daar krag nodig is, Here. Kom gee 'n uitweg waar daar blokkade is, waar daar toe deur is. Bid ek dat U deur kan kom oopmaak sodat U kan deure beweeg en die mens die oorwinning kan behaal, asseblief, Here. En Vader, spesiaal wil ek vanoggend kom bid vir die Paulusse wat dalk ook leweloos lê. Here, is ons medebroers en susters in Christus, wat ook daar so lê en voel, Here, ek kan nie meer niks klaar, ek kan nie meer bid nie, ek kan nie meer nie, ek kan nie meer nie.
Vader, vir ons kom en ons wil kom ons skulde inhak in geloof. Ons wil 'n kring om hierdie mense maak in die gees en ons wil net sê, Here, help. Here, red hulle. En ons lees en onmiddellik het U hand uitgesteek en hulle gehelp. En Vader, ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Here, red ons. Red ons land, Vader. Red die inwoners van Suid-Afrika. En Vader, ons kom loof U. En Here, ons is in agreement en ons stem saam met die woord van die lewende God. En Vader, ek wil vra dat U ons kan kom help dat ons fokus skuif na U toe. Ons fokus kan kom skuif na die lewende God toe. Here, neem naïef te wees en te sê dit wat aangaan raak my nie. Here, maar dat ons sal kan positief wees en sê alhoewel dit wat aangaan in ons land, is daar God wat regeer. Is daar God wat restoreer? Is daar God wat herstel? En sy naam is Immanuel, God met ons. En Here, ek wil bid vir elke persoon wat die boodskap luister, dat U 'n vuur in ons hart kan kom aansteek, dat daar nou 'n revival fire in ons hart kan kom aangesteek word, sodat ons kan bid vir ons medemens, asseblief Here. Bid vir ons gesinne. Veg in gebed in ons binnekamer. Kom steek 'n vuur, 'n oorlogsvuur, 'n Dawid vuur in ons harte aan, Heer. Dieselfde gees wat in hom was, Heer, is in ons ook. Dieselfde gees wat in Jesus is, is in ons ook. En is daai vuur wat ons soek, die vuur van God die Vader. Heer, kom geef ons die boldness. Asseblief, Heer. En ons bring al die lof en al die eer. Ons bid in die kosbare, kragtige naam van Jesus Christus. Amen.